geen lisensie. My ma se sening is gedaan. Rustig pak en wissel, wat het gesikkel. Ons kry in die klas by meneere. Proef ek my maat geduld. Want hierdie huiswerk is mos nie my skuld. In graad 6 is ek my pa se poppie en my mooi rokkie by my eerste sokkie. Dit moet ons, maar nou weet ons is. Maar een ding is verseker.